Goeiemôre aan elkeen van julle, elke broer en sister in Christus. Wat 'n voorreg dat die Here ons weer vanoggend hier om sy woord laat vergader. Ja, dat hy ons kom saambind op hierdie manier. En dat hy nog steeds in elkeen van ons se lewe kom inspreek. Ons gaan vanoggend 1 Korintiërs 15 lees. En is seker een van die mooiste gedeeltes in 1 Korintiërs, as nie in die Bybel nie. Maar voordat ons lees, kom ons kom net 'n gebed voor die Here. Here, onze Here Jesus, ons kom in stilte voor U vanoggend. Here, kom maak ons rustig. Here, mag U nie net kom praat met ons nie, maar Here, mag U in ons gees inpraat. Here, mag U ons kom vorm vanoggend. En mag ons ervaar hoe U deur hierdie dag by ons is. Ja, Here, hoe dit wat ons vanoggend in 1 Korintiërs 15 lees, hoe dit net ook lewend word in ons. Here, dankie dat ons nie 'n boek lees nie. Here, een wat met dooie woorde geskryf is nie, maar Here, dankie dat deur die Gees elke woord in hierdie Bybel lewend word. Here, mag dit ook in ons lewens lewend word. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. 1 Korintiërs 15 vanaf vers 1 staan daar: Ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered as julle vashou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, is dit. Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Hy het aan Sefas verskyn, daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers tegelyk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn en toe aan al die apostels. Die laaste het hy ook aan my, die ontydige geborene, verskyn. Ek is immers die geringste van die apostels en dis nie waard om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die kerk van God vervolg het. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Inteendeel, ek het harder gewerk as hulle almal. Eintlik was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. In elk geval, of dit ek is of hulle, dit is wat ons verkondig. En dit is wat julle geglo het. Wat 'n ongelooflike gedeelte is hierdie. Wat kan 'n mens meer sê as dit? Deur 1 Korintiërs kom Paulus gereeld en hy bring die mense in Korinthe se fokus terug na wat die belangrikste is. Die kruis van Christus, Jesus wat die prys betaal het. Jesus wat opgestaan het en leef. En nou kom hy en hy skryf dit eintlik so duidelik. Dit is amper asof hy 'n pinsgewys kom skryf vir ons. Vir as jy nog nie glo nie, as jy nog twyfel, as jy nog dink dat daar enige kans is dat Christus nie gesterf het en opgestaan het uit die doodheid nie. Dit vir as jy 'n ongelowige Thomas is wat nog bewyse nodig het. Dan kom hy en hy sê: Christus het vir ons sondes gesterf. Volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek. Volgens die skrifte. Hy het aan Sefas verskyn. Daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers tegelyk. Van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn en toe aan al die apostels. En heel laaste het hy ook aan my, die ontydige geborene, verskyn. As jy nou nog nie glo nie, dan kom sê Paulus: Maar ons het dit gesien. Dit was nie net 'n mite nie. Dis nie net iets wat ons gehoor het nie. Paulus sê dis nie net iets wat hy so in die kringe gehoor het nie. Nee, hy het self Jesus Christus, die lewende Jesus Christus gesien. Hy het self die bewys gesien dat Jesus uit die doodheid opgestaan het. Hoe ongelooflike voorreg het Paulus gehad hier. Maar tog was daar in elkeen van ons se lewe ook 'n moment waar Christus aan ons verskyn het. Ja, ons het hom dalk nie fisies voor ons gesien nie.
maar waarin Christus in ons leven ingekom het en ons hele leven het verander. Christus het wie ons is, wie hy ons gemaakt het, kom wys. Maar ek wonder of ons altyd daai genade besef. Tussen my mooie Paulus hier in die laaste gedeelte praat van die genade van God, dan sê hy, ek is die ontydige geborene, ek is eindelijk die niks waard. Ek is eindelijk nie eers waard om 'n apostel genoem te word nie. Maar kyk wat 'n genade het die Here my gegee. En dan sê Paulus iets wat vir my ongelooflik is in vers 10. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Paulus se hele lewe was 'n lewe van dankbaarheid teenoor dit wat Jesus Christus gedoen het vir hom. Die manier hoe Jesus Christus elkeen van ons kom red het en Paulus se lewe het heeltemal verander. Hy wat 'n vervolger was, het 'n verkondiger geword. Hy wat die Christendom wou uitroei, het kerke gaan stig. Ja, hy wat eintlik bloedlustig was agter die Christene aan. Hy het genesing en lewe gaan verkondig. Hy het Jesus Christus gaan verkondig. Die genade wat die Here vir hom kom wys het, het sy hele lewe verander en hy het dit elke dag uitgeleef. Maar dit het die vraag by my gebring, wat het die genade van Jesus Christus in my lewe gedoen? Wat het die genade van Jesus Christus in jou lewe gedoen? Want soms aanvaar ons genade net as vanselfsprekend. Die Here gee dit maar. Elke aand kan ek maar net vra, vergewe my, die Here vergewe my. En in my lewe sien ek die Here se genade gereeld. Maar besef ons die prys van hierdie genade. Besef ons die prys wat Jesus Christus betaal het, sodat ons in 'n verhouding met hom en met God kan wees, met die drie eenheid kan wees. Jesus Christus het gesterf vir ons sondes. Nie vir sommiges nie. Nie vir die ander mense daar buite nie. Nie vir die wat sondig hier om ons nie. Vir my en vir jou. Die Here het genade kom wys aan my en aan jou. Hoe kan dit anders as om ons lewe te verander? Hoe kan ons anders as om ons lewe heeltemal volledig 100% aan hom te wy? Daarom gaan Paulus gereeld in 1 Korintiërs. En hy sê gereeld, die eer kom nie my toe nie, dit kom Christus toe. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor Christus. Dit gaan nie oor my werk nie, my doel nie, my wil nie. Dit gaan oor die koninkryk van Jesus Christus. Dit gaan oor die werk van Jesus Christus. Dit gaan oor die wil van Jesus Christus. Keer na keer sê hy, dit gaan nie oor my nie. En hier kom hy en hy bring eintlik die hele fokus vir ons. Waarom gaan dit nie oor my nie? Want as dit van my afgehang het, kon ek nie gered word nie. As dit van my of van jou afgehang het, was ons pad hel toe. Dan het ons nie redding gehad nie. Dan het ons nie nou gelewe met die genade wat die Here ons gee en die genade ontvang om in die ewige lewe saam met hom te wees nie. Nee, dan was die dood ons voorland. Die genade wat die Here ons kom wys het, die prys wat hy betaal het. Dit alleen kan ons red. Die verlossing wat Jesus Christus gebring het. Net Jesus Christus alleen kan en kon ons red. Nie ons nie. En Jesus Christus was nie gedwing nie. Jesus het gekies. Hy het liefde vir ons, het hy gekies om te sterf aan die kruis. Hy het aan my en aan jou gedink, daar op die kruis. En nog steeds bewys aan ons genade, dat hy nie net die ewige lewe vir ons gee nie, maar dat hy nou al saam met ons stap, dat ons nou al sy genade in ons lewe sien,
dat hy nou al vir ons die voorreg gee om te kan sê, maar deur die genade van God is ek wat ek is, en wat is ek? Ek is 'n kind van die Here Jesus Christus. Ek en jy is 'n uitverkieste. Ek en jy is die waardevolste vir die Here ons God. Ons sien die realiteit raak. Ons is maar net mens. Uit ons eie krag kan ons nie veel vermag nie. Uit ons eie krag kan ons nie onsself red nie, hy voel nog te meer mense om ons. Ons is swak, maar in die deur die genade van Jesus, deur dit het die Here dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het in ons kom sit, 'n lewegewende krag. Het die Here ons verkondigers gemaak om aan ander mense hierdie ongelooflike evangelie te gaan vertel, en hoe eenvoudig sê Paulus dit nie hier nie. Hoe eenvoudig verkondig Paulus nie net hier nie. Jesus het gesterf vir ons sondes. Ja, hy het aan die kruis gehang. Hy het opgestaan en hy leef. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, is dit. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie genade, dankie vir hierdie omgee. Here, hoe kan ons aanhou leef soos sondaars as ons sien en as ons hoor en as ons ervaar en as ons besef wat 'n groot genade U aan ons kom wys het aan die kruis? Wat 'n genade U vir ons gee op hierdie oomblik waar ons ver oggend voor die woord kom sit. Here, mag U genade in ons lewe soveel verandering bring. Here, mag ons nie anders te kan as om hier uit te gaan. Ja, Here, in hierdie wêreld in te gaan en dit te wil uitskree vir almal. Jesus het gesterf vir ons sondes. Ons is verlos, ons is gered. Jy kan ook gered word. Kom, ek vertel jou hoe. Here, leer ons en lei ons om U te gaan verkondig. Ja, Here, geef vir ons daai geleenthede, wys ons die geleenthede om U naam te gaan verkondig, sodat ander kan ervaar die manier waarop U red. En mag ons leef nie as sondaars wat se bestemming die dood is nie, nee, mag ons leef soos mense, kinders van God, wat die lewe ontvang het, nie net die ewige lewe hierna nie, maar die lewe nou al saam met God, saam met U. Ons bid in die naam van Jesus Christus. Amen.